Stap saam in my kombuis, my baie deurmekaar kombuis vandag. En kom ons maak peanut butter. So hierso het ek gesoute peanut butter en net gewone plain peanuts wat nog niks sout of enigiets op het nie. Gaan ons dit gooi in ons blender. Kom. Hoekom maak ons dit self? Dit is so onnodig, ons kan dit net koop. Maar hierdie het 'n bietjie minder crap in as al die goed in die winkel. Plak maak. Jene, kry vir jou lekker groot lepel. Honey, My man is die enigste in ons huis wat hierdie eet, peanut butter, in sy overnight oats, en hy hou van dit lekker soet. So ek sit 2 groot lepels heuning in. Ek gaan nie sout insit nie, want van hierdie peanuts het nou klaar sout op. En ek gaan 'n bietjie coconutolie bysit. Butter! Coconutolie. 'n Lekker scoop. En nou gaan ons dit blend. Kom. Hy is op. Sit hom aan. Ek weet nie waar die ding is nie. En nou blend jy tot dit peanut butter is. Dis letterlik al wat dit is. Ek gaan nou los om dit te maak. Ek weet nie hoe lank dit gaan vat nie. Kom ons kyk. Dis hy. Hier is my peanut butter. Ek het toe nou op die ou einde nogals bietjie water bygegooi om hom lekker smooth te maak. Hierdie is 'n baie smooth peanut butter. Sien jy, hy is smooth. Delicious. Kan dalk nog 'n bietjie heuning bygesit het. En as jy wil dadels, sit dadels by as jou suiker. As jy van 'n lekker soet peanut butter hou. En voilà julle, 'n massive houer. En ek is seker van nee, dit kos mens nie goedkoper as die wat jy in die winkel koop nie. Eintlik, ek het geen idee wat die in die winkel kos nie. Maar peanuts is darm nie duur nie, maar jy kan almonds gebruik, jy kan enige neut gebruik. Jy kan selfs jou neute meng. Maar ja, vir my, wanneer dit by gesondheid kom, is elke iets wat ek beter maak 'n belegging. Ek kyk glad nie in die geld vas nie. En hierdie is baie, poep hy sommer, is baie peanut butter. Baie. So dit gaan regtig lank hou. En daar sê julle, dis hoe maklik ons eie peanut butter maak. So as jy wil weet wat die verskil is, gaan kyk wat peanut butter in die winkel in het. En dan kyk jy wat dit in het as jy dit self maak, want al wat dit in het as jy dit self maak, is ons het peanuts, jou eerste bestanddeel is wat die meeste van in is, né? En so gaan dit af. So eerste moet peanuts wees, nie eerste konsirup nie. So ons het peanuts in. Dan het ons die sout in van die peanuts. Dan het ons heuning, coconutolie, water. Dit is wat hier in is. En die hoofbestanddeel is peanuts, nie een of ander corn syrup of acid, citric acid of iets nie, want dis nie nodig nie. Dis hy.